Welkom op hierdie maandag en ek hoop jy het 'n goeie naweek gehad. Ek hoop jy kon iewers by jou lokale kerk of by ons op hierdie platform inskakel of miskien in ons inpersoondienste. Ons trek in week 7 van onderskeiding en my gebed is dat jy in die laaste klompie weke gegroei het. Dat jy beter besluite maak, dinge duideliker raak, dinge begin anders sien, anders beleef, anders aanpak, want dit is die doel hiervan, dat ek en jy voorbereid word vir dit wat met Paasfees ook gebeur, dat ons die onderskeid kan tref van wat precies daar vir my en jou gebeur het, maar ook dat ons dit in die dag tot dag dinge kan aanpak. Besigheidsbesluite, verhoudingsbesluite, gewone dag tot dag goeders. Onderskeiding is so belangrik. Nou vandag gaan ons bietjie aan en ons kan ook onderskei deur refleksie. Nou refleksie klink vreemd, maar as jy net dink oor dit wat ons die laaste weke hanteer het, ons het hanteer wat is God se wil, wat is onderskeiding, hoekom ons moet onderskei, hoe om in God se hart klop, align te word, hoe om in dieselfde lyn te kom van hom, hoe om te luister deur die skrifte lees, hoe om te luister deur die bewegings wat binne in jou aangaan wat loskom, en ons het laasweek bietjie gesels oor gawes, hoe gawes werk en ons het oor gawes gepraat. Nou wanneer ons so deur dit praat, bietjie reflekteer oor wat ons gedoen het, dan sal miskien emosies en gedagtes wat by jou loskom, en dink, "Ag, Jesus, ja, ek het dit gedoen of ek het daai gemis of ek onthou dit en dit het iets by my losgemaak." Refleksie is belangrik. Nou hoekom refleksie en weer eens Trevor Hudson het so 'n mooi sê ding. Hy sê, "We do not learn from experience. We learn when we reflect on the experience." En dis baie waar. Ons het so sê ding hier by die kerk ook en hier by die kantore wat sê experience not reflected on is lost forever. En dis waar, dis wat 'n wyse man eendag vir ons geleer het en dis belangrik om net te sê oor die selfs 'n vakansie. Dis goed om terug te ry as jy van die see af ry of van die Bosveld af of die Wildtuin en jy vra in die kar, oor die watter deel was die lekkerste? Hoekom was daai deel die lekkerste? Daai refleksie maak dit vas. Daai refleksie bring net eintlik duidelikheid oor 'n klomp goed. Nou ek en jy moet bietjie dink oor goed. Baie keer gebeur dit op verjaarsdae, vir my is dit veral so. Verjaarsdag, dan dink ek terug. Die jaar wat verby is. Ek dink oor die jaar wat kom, maar ek dink oor goed wat gebeur. Baie keer in die aand, as ek my oë toemaak en net op my bed lê en haak na my stilte tyd gehou, dan dink ek oor die dag en ek dink hoe het vanoggend ook opgestaan het, wat het als gebeur? En ek besef hoe besig ek was of ek besef wat ek nog nie gedoen het nie of nog wou doen of wat God deurbrake vir ons gebring. Refleksie is so goed. Nou hoor dat dit gebeur ook in Jesus se tyd met die disippels. En Jesus is by hulle en hulle het hom by hulle gehad en hulle reflekteer. Johannes 2 vers 22. Dis na die eerste wonderwerk wat water in wyn verander het. Toe hy later uit die dood opgewek is, het sy disippels onthou dat hy dit gesê het en hulle het die skrif en die woord wat Jesus gespreek het geglo. So daar's wonderwerke wat gebeur het. Jesus leef saam met hulle. Hy sterf en toe hy opstaan, toe begin hulle terugdink oor goed. En hulle dink, onthou julle daar toe hy die wonderwerk gesê het en hy gesê het oor hom ek sien bruidegom en hy het oor 'n klomp goed gepraat en hulle onthou stories. Johannes 12, 16. Jesus se disippels het hierdie dinge eers nie verstaan nie. Maar nadat hy verheerlik is, het hulle daaraan gedink dat wat daar geskrywe staan op hom betrekking gehad het en dat dit met hom gebeur het. Die goeie nuus is ek en jy te helper. Ek en jy kan reflekteer, maar ons het 'n helper, die Heilige Gees wat my en jou help. Het sê, wanneer jy terugdink oor dit, gaan ek vir jou goed openbaar, gaan ek vir jou onderskeiding bring en jy besef, as ek nou terugdink, moes ek dit geweet het. Jy dink so oor jou skoolloopbaan, as ek nou geweet het wat ek, of toe geweet het wat ek nou weet, sou ek anders opgetree het. Dis wat die Heilige Gees ook doen met ons. Johannes 14, 25 sê, hy sê, dit sê ek vir julle terwyl ek nog by julle bly. En wanneer die Vader in my naam die voorspraak, die Heilige Gees stuur, sal hy julle alles leer en julle herinner aan alles wat ek vir julle gesê het. Refleksie is deel van God se wil. Refleksie is deel van dit wat Jesus hulle kom leer het, wat sê, dink terug. Nie om in 'n gat in te gaan nie, nie om te dink, wat het ek verloor en wat het ek nie gehad nie. Dink terug oor hoe God se beloftes, wat hy toegesê het, nou al waar geword het. Of dit waaroor jy bekommerd was en God het deurgekom vir jou, daar's soveel waarde in refleksie. My vraag vandag, hoe lyk jou refleksietyd? Het jy tyd om te reflekteer? Maak jy die spasie om te reflekteer? Dit kan goed wees in die oggend op die stoep met 'n koppie koffie of iewers in die kantoor net 'n deur toe maak en dink voor ek in hierdie volgende string vergaderings ingaan, hoe het ek die vorige hanteer? Waar wil ek beter? Waar wil ek anders? Waar wil ek nie meer verloor nie? Waar wil ek bietjie meer fermer wees? Refleksie help ons te onderskei oor hoe om dinge aan te pak in die toekoms. Kom ons bid saam. Vader, dankie dat ons U skrif het.
die Bybel het, die woorde wat vasgevang is op papiere, sodat ons kan reflekteer, kan sien hoe die ander mense geleef, en ons kan dit in ons wêreld inbring, en oor dit dink en dit praat, en dit help ons weer onderskeiding bring. Dankie dat ons vandag bietjie kan reflekteer oor op ons lewens, miskien 'n kort lewe, 'n lang lewe, 'n ou lewe, 'n vinnige lewe. Daar's soveel dinge wat gebeur, foute wat ons in die verlede gemaak het, regte besluite wat ons in die verlede gemaak het. Wanneer ons reflekteer, kry ons onderskeiding. Dankie dat U vir ons hierdie juweel kom leer weer vir vandag, en mag ons tyd maak. Mag ons tyd maak om te sit, te bepeins, neer te skryf, te bid, oor alles wat al reeds gebeur het, en waar ons beter kan doen in die toekoms wat kom. Ek prys U in Jesus naam. Amen. Lekker dag, en vat so met die volgende klompie minute, en reflekteer bietjie oor die naweek wat verby is, of miskien laas week, of 'n jaar, tot en met nou. Totsiens.